Dit is Jared van Rubber Sealant Bredasdorp. Ek wil julle wys 'n eksperiment wat ons mee besig is die afgelope tyd, waar ons 'n oorspronklike klip, 'n historiese klip wat deur water en klei gevorm is. Soos wat julle hierso kan sien, is hy nog redelik droog. Baie huise in Bredasdorp is deur hierdie baksteen gebou. Ek het 3 klippe hierso wat deur ons produk gebruik word. Die eerste enetjie hierso, soos julle kan sien, is dit ons bonding liquid superplus, een van ons primers. En dan kan ek julle gou wys hoe die klip lyk nadat ons het gebond het met die bonding liquid superplus. Hy het so 'n mooi blink effek ook gegee. En dan ons derde klip wat deur die bonding liquid superplus opgesit is en deur ons sealant agent, die rubber sealant. Dit is waar ons alles het dakke mee seal vir no more drips, no more leaks. Ek gaan gou 'n close-up wys van die klip. Soos wat julle kan sien, is hy met die rubber gesmeer, kan maar sê hy's geplak. En dit is waar ons mee gebruik om ons dakke mee te seal. Ek wil julle een van hierdie eksperimenten om julle te wys hoe ons waterdichting produk volgens julle huise kan hou. Ja, die huise wat deur hierdie historiese klippe gebou is en hoe ons 'n produk van rubber sealant julle fondasie sterker maak. So ons eksperiment gaan baie eenvoudig is. Ons gaan hierdie klip vat en dan gaan ek dit aan borswogte af laat val. So as jy dit dan net daar op sal kom. Borswogte gaan laat val en dan kyk ons wat gebeur. Soos wat julle kan sien, het hierdie klip heel wat taamlik gebreek. Volgende enetjie wat ons gaan vat is ons klip wat deur die bonding liquid superplus opgesit is. Net om vir julle te wys die verskil. Hierdie een was die oorspronklike ene wat taamlik die weerstand kon hou van moeder natuur. So nou gaan ons 'n bonding liquid superplus klip vat en van dieselfde hoogte af laat val. So dat julle as kan sien, dat jy weer gebreek het. Ons kan 'n close-up doen. Hierdie klip is nog steeds in sy vorm wat hy gewys het soos hy so gebond is. Wat wys hoe ons 'n bonding liquid, ons primer klaar gedemonstreer het hoe hierdie klip nie gebreek het soos die oorspronklike een nie. Dan laaste maar nie die minste nie is soos 'n rubberizing klip. Ons gaan hierdie dieselfde hoogte drop van skouer en borshoogte af. Kom ons kyk wat gebeur. Check daai som. Hier's 'n kraak of niksie. Nog steeds heel. Kom ons draai gou 'n tweede keer. Soos wat julle kan sien, hy's nog steeds heel. Geen kraak of enige ietsie. So daar sê jy dit nou gesien hoe die oorspronklike klip in stukkies gebreek het toe hy geval het. En ons het 2 klippe wat deur ons produk gebruik is. Namens bonding liquid superplus en die ene wat gerubberized is. Hierdie 2 is nog steeds heel. En julle kan die verskil sien. Ons produk is nie net waterdichting nie, maar dit is ook om fondasie sterker te hou. So huise wat deur hierdie klip gebou is, ek nooi julle uit om rubber sealant te gebruik. So gaan julle fondasie sterker is en julle huis sal baie langer hou.